Een van die Facebook vragies wat ons gekry het op ons Facebook page is hoe om 'n leader knoop te maak of 'n voorslagknoop. Nou, Benna, kan jy glo as mense wat nie weet wat dit is nie? Ja, daar is, weet jy wat, ek dink baie keer as ons so hengel, jy weet, dan vat ons baie goed vanselfsprekend, maar En dis een van hulle. Ja, en dit is een van hulle. So dit is maar dis iets wat belangrik is, want dit is wat jou baie keer net daai edge kan gee bo die res. Hoekom sit ons 'n voorslag aan? Dis 'n dikker lyn wat ons aan ons dun hengellyn vastknoop en dit maak jou net, stel jou in staat om verder te kan gooi, want daai dik lyn vat die krag, hy vat Hy die vat al die punishment punishment, ja. en jy kan harder gooi, jy kan verder gooi en hy trek hom saam en ja, dis so maklik soos dit, maar jy het 'n ordentlike knoop nodig om dit te kan doen. So, ja, hierso het ek 'n 10 pond lyn wat, kom ons veronderstel dis die oranje ene is die hengellyn. So kom ek gaan vir julle wys wat ons doen. So ek gaan hom so hier voor my hemp hou. Dan kan julle mooi sien. So ek gaan hierdie ene net vat en hom dubbel vou en dan gaan ek hom butterfly. So ek druk my vingers so deur hom en ek vou hom om en dan vat ek hulle so saam vas. Dan hou ek alles so vas dat hy 'n sirkeltjie maak. Dan vat ek die enkel lyn, die dikker lyn, en ek druk hom deur die loopie van die dubbellyn. Trek hom saggies vas. En wat ek nou gaan doen, nou gaan ek daar vashou. Daar waar hulle so op mekaar is, gaan ek vashou, druk my vingers so half in hom in en nou gaan ek hom net drie keer die enkel een om die dubbel ene draai. 1 2 3 keer en dan druk ons vir hom daar deur. Trek hom saggies styf, los nou daai ene. Maak hom nat en trek hom lekker styf en ek set die knoop. Maak dit so, trek hom liggies vas en dan knip ons die punte af. En dit is baie baie maklik. Ek het hierdie knoop een keer gesien. Ek het eers 'n ander knoop gehad wat ek gemaak het en toe ek hierdie knoop sien. Ek hengel met hierdie ding in die see. Hengel varswater met hom, kyk daai klein knoopie. So sê gou vir my die diameters wat ons nou hierso gebruik het op die 10 pond lyn, is dit 'n punt 25. punt 25 en jy het hom dan nou op 'n leaderlyn, as ons dit nou so Punt 42 geknoop. Na 4 toe. So jy vat jou lyn van punt 25 na 4 toe. Ja, jy kan sommer die dikte verskil daar sien. So hierdie dik lyn gaan jy hard kan gooi. Hy gaan nie breekie en hy trek daai dun lyn saam. So ons Maar gebruik dis die knoop, dis die knoop wat ons moet doen. So 24 pond is wat ons gebruik. Jy kan opgaan tot op die 30 pond, maar ons gooi hierdie 24 pond die hele dag. Met groot sinkers. En groot sinkers, lang stokke en hy vat dit net. So ons gaan vir julle gou-gou nog een knoopie wys. Ek gaan gou-gou vir Benna vra. Benny, mense het ook gevra vir die figure 8 knoopie aan die bokant van die rietvleistrop. O Kan ja. jy gou-gou vir hulle Ja, wys? ja. Ek sal daar vir jou vashou, dan wys jy gou vir hulle hoe maak jy daai ene. Jy het 'n ander manier. Ek het 'n ander manier. So jou skaglyn, dit sal nou op hom wees, sal ook 'n 24 tot wherever jy dit Ek dan gebruik 27 en 30. 27 en 30. Ek weet my dogter wat nie so hard gooi nie, sy doen die 24. Daar's ouens wat opgaan tot by 'n 50. So dit depend, jy weet, as jy dalk nou 'n rietvleistrop gooi, dan hoef jy hom nou nie so dik te maak nie, maar as jy nou 'n boerstrop doen, dan kan jy maar so jy kan self kies wat jy wil doen, maar dit gaan oor die knoopie daarbo. So die knoopie daarbo, dis 'n figure 8 knoop wat ons doen. Die presies, ek loop hom, laat hy so loopie is daar. En al wat ek dan doen, daai loopetjie draai ek so, daar draai na mekaar toe, knyp hulle daar tussen jou wysvinger en jou duim vas. Ek vat daai loopie, die dubbel een, gee hom een twist Na jou toe. Na my toe. So jy vat daai ouetjie, jy druk hom van voor af na agter toe. Is dit beter om? Van voor af na agter Agter toe. Daar's Daar is hy. En daar is hy letterlik die figure 8. Daar kan jy hom sien. Maak hom nat. Trek Trek hom na mekaar toe en dan trek jy hom net lekker en dan styf. trek hom lekker styf. En soos Lou altyd doen, set hom net hierso. Daar's hy geset. Knip die puntjie af. En dan kan jy die lengte afmeet en jou skaglyn is gemaak van jou rietvleistrop of jou boerstrop. Baie baie maklik. So eenvoudig soos dit. Daar's hy.